Goedemorgen, lieve broers en zusters en jongmense. Baie hartelijk welkom bij vanmorgen se eredienst. Ons het vanmorgen die wonderlijke voorreg om weer die bediening van die heilige nachtmaal aan een verbondskindjie te zien. En wat een wonderlijke geleentheid, so die sondag direct nadat ons hervormingsdienst gehad het, om actief, praktisch te zien hoe die Heere getrouw is aan sy verbondsbeloftes en hoe sy beloftes ook vir die kinderkies geld. So, op die spoor van die prediking vandag gaan ons nogal in besonder sien hoe Johannes die Doper Jesus Christus aanspreek of na hom verwys as die Lam van God. Juist na verwysing oor die perfekte, die volmaakte offer wat Christus vir ons gebring het. So as ons vooraf skriflesing lees ek vanmorgen vir ons saam uit Jesaja 53. Dit is een profesie van Jesaja wat baie duidelik heenwys na Christus toe. Wie het geglo wat ons gehoor het? In die arm van die Here, aan wie is dit geopenbaar? Hy het soos 'n jong loot voor hom opgegroei, soos 'n wortelstok uit droë grond. Hy het nie gestalte gehad, geen glans dat ons na hom sou kyk nie, nie 'n goeie voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Hy is verag, deur mense verlaat, 'n mens van smarte, bekend met siekte, soos iemand vir wie een mens jou gezicht verberg. Hy is verag, en ons het hom nie geag nie. Nogtans, ons siektes, dit het hy gedra, en ons smarte, hy het dit op hom gelaai. Maar ons het hom beskou as iemand wat gekastei word, geslaan deur God en verneder. Hy is echter deurboor oor ons oortredings, verbrysel oor ons sondeskuld. Die straf wat ons vrede bewerk, was op hom, en deur sy wonde is daar vir ons genesing. Ons allemaal het soos klein vee gedwaal. Elkeen van ons het sy eie koers ingeslaan, maar die Heer het ons allemaal sy sondeskuld op hom laat neerkom. Hy is mishandel, maar hy het hom daaraan onderwerp en nie sy mond opgemaak nie. Soos 'n skaap wat ter slagting gebring word, soos 'n ooi wat voor haar skeerder stom is, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Na onderdrukking en 'n vonnis is hy weggeneem en sy lot, wie dink daaroor na? Ja, hy is afgesny van die land van die lewendes, van wie die oortreding van sy volk het hy die sla omgetref. Hulle het vir hom sy graf by goddeloses gegee en by 'n ryke was hy in sy dood, alhoewel hy nie geweld gepleeg het nie en bedrog nie in sy mond was nie. Maar die Here het verkies om hom te verbrysel. Hy het hom siek gemaak. As sy lewe dien as 'n skuldoffer, sal hy 'n nageslag sien en lank leef. Wat die Here wil hê, sal deur sy hand suksesvol wees. Na die swaarkry wat hy beleef het, sal hy sien. Hy sal versadig wees aan sy kennis. My diensknegt sal hom as 'n regverdige betoon en aan baie en hulle sonde skuld. Hy sal dit op hom laai. Daarom sal ek aan hom die deel gee onder baie, en met magtige sal hy byt verdeel, omdat hy sy lewe blootgestel het aan dood, en by oortreders gereken is. Hy het egter die sonde van baie gedra. Vir sy oortreders het hy ingetree. Hierdie besef dat Christus vir ons ingetree het, dat hy ons hulp en ons krag is, kan ons nie anders as om te verklaar aan die begin van elke erediens, ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, en getrou bly, tot in ewigheid. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God ons Vader, en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons antwoord op God se seën. Ons sing saam uit skrifberuiming 5:3, en terwyl ons staan, sing ons verse 1, 2 en 5, en dan bly staan ons ook om saam ons geloof te bely, en daarna kan ons weer sit. Skrifberuiming 5:3, 1, 2 en 5.
Kom ons bely almal saam in ons hart en in ons verstand. Ek glo in God, die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die lyding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, ons lees vanmôre saam uit die wet van die Here uit Eksodus 20. En omdat die wet van die Here, soos dit in Eksodus 20 is, ons dikwels bring voor noem het 'n spieelbeeld, 'n beeld waarteen ons onsself meet, 'n maatstaf, is het belangrijk dat ons nie net stil staan by die wettistische gedeelte daarvan nie, maar ook uitkom by die genade, die verbondstroue liefde waarmee God ons juist gered het, sodat ons nie nou aan wesonderhouding onderhewig is om gered te kan word nie, maar dat het juist deel is van ons dankbaarheidslewe, omdat ons gered is, dat ons steeds by sy wet probeer hou. So saam met Eksodus 20 gaan ons ook lees uit 1 Petrus 1, en daarna uit Openbaring 7. Dit sluit aan by ons prediking vanmôre. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slawerny uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie, en jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die derde en die vierde geslag van hulle wat my verwerp, maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat, ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy en jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is, maar op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God aan jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie, enigiets wat van jou naaste is nie. Dit is die maatstaf wat God vir ons gee vir ons dankbaarheidslewe, om te lewe volgens sy wil. Maar omdat ons weet, hy het ons vrygekoop, lees ons ook van die genade. In 1 Petrus 1, vanaf vers 17 tot 21 staan daar. En as julle hom, wat nie volgens die uiterlike oordeel nie, maar ooreenkomstig elkeen se optrede, wel as Vader aanroep, tree dan met ontzag op in die tyd van julle vreemdelingskap. Julle weet toch dat julle nie met iets verganklijks soos silwer of goud losgekoop is uit julle sinlose leefwyse, wat deur julle voorvaders aan julle oorgelewer is nie, maar dat julle losgekoop is met die kosbare bloed van Christus. Hy, wat soos 'n lam is, vlekkeloos en sonder liggaamsgebrek. Hy is wel vooraf geken, voor die grondlegging van die wêreld. Hy is egter eers in hierdie eindtyd geopenbaar, terwille van julle, wat deur hom God in God glo, wat hom uit die dood opgewek en heerlikheid aan hom gegee het. Daarom is julle geloof en julle hoop op God gerig. En dan in Openbaring 7 lees ons
As ons praat van die eschatologie, ek gebruik gereeld die woord, dit beteken in die eindtyd, die wederkomst van Christus. Openbaring 7, vanaf vers 9 tot 17. Hierna het ek gesien, en kyk, daar was een baie groot skare, wat niemand kon tel nie. Hulle was afkomstig uit elke nasie en stam en volk en taal, en het voor die troon gestaan, en voor die lam. Hulle het lang wit stolas gedra, met palmtakke in hulle hande. Hulle het met een harde stem uitgeroep, die verlossing behoort aan ons God, wat op die troon sit, en aan die lam. Al die engele het rondom die troon, en ook rondom die ouderlinge en die vier levende wesens gestaan. Hulle het toe op hulle gesigte neergeval voor die troon, en God aanbid en gesê, Amen. Die lof, die heerlikheid en die wysheid, die dank en die eer, die krag en die sterkte, kom ons God toe vir ewig en ewig. Amen. Hierdie gedeelte in Openbaring is geskryf deur dieselfde Johannes, uit wie ons uit die evangelie gaan lees vir vandag in die prediking. Kom ons antwoord op die wet van die Here. Ons sing die omdigting van hierdie lied in Openbaring in die woorde van skrifbreiming 18:1. Terwyl ons so sit, verootmoedig ons ons en ons sing vers 4 en vers 5 van Psalm 18:1 en daarna sal ons saam bid. Ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, hoe groot en heilig is U naam, hoe onmeetbaar groot U liefde, wat U vir ons uitstort. Here, as ons voor die wet staan en ons skuld besef, dan is die grootheid van U genade onmeetbaar groot. Here, hoe geweldig is U. Hoe liefdevol en getrou, dat U self U verbond gestaan doen, ongeag ons optrede. Maar Here, ons weet en ons bely, dat U ons roep om regverdig voor U te lewe. Ja Here, U gee vir ons toch U wet om te weet wat die maatstaf is, hoe ons ons lewens moet inrig. U leer ons hoe groot U genade is en daarom wil ons uit dankbaarheid uit leef, soos wat U van ons vra. Daarom vra ons Heer, vergewe ons ons skulde. Skenk ons die Heilige Gees en lei ons op 'n pad van geregtigheid, 'n pad na U toe, 'n pad saam met U. Laat ons dit nooit vergeet nie, maar altyd aan U vashou, hoe geweldig groot U is.
Here, lei ons ook vandag samen in hierdie eredienst. Sluit die woord vir ons oop wat verkondig sal word. Laat die Heilige Geest deerdring tot in ons diepste wese, zodat ons het kan verstaan, zodat ons die diepte van die betekenis daarvan kan inneem, en u daarvoor verheerlik. Here, seën daarom vandag ons saamwees. Seën die bediening van die woord, en ook die bediening van die Heilige Sakrament, die doop. Want dit, Here, is een duidelijke sigbare teken, een getuienis van u verbonds trouwe liefde. Ja, Here, dit bid ons alles, omdat ons nie uit onszelf uit kracht het om enige van het te verdien of doen nie. Maar ons bid het in die naam van Jesus Christus, zodat u daarvoor al die lof sal ontvang. Amen. Geliefdes, met die oog op die doop is ons skriflesing vandag dan ook uit Johannes 1. Nou Johannes, in hierdie context, laat ons net vir onszelf het duidelik kry, praat ook van een Johannes. Maar die skrywer van hierdie evangelie, dit is Johannes, een van die disciples van Jesus, een van die apostels. Die Johannes waarvan hy praat, dit is Johannes die dooper, wat ook familie was van Jesus Christus, zodat ons vir onszelf de duidelijkheid eensit. En die skrywer Johannes, hierso, is diezelfde Johannes wat ook sy briewe geskryf het en ook Openbaring geskryf het. So in ons focus vandaag lees ons die eerste gedeelte van die hoofstuk om te zien hoe focus Johannes op die godheid van Jesus Christus, hoe hij waarlijk God is, hoe hij die woord is, hoe hij van die begin af daar was, maar ook dan in besonder van zijn verdienste voor ons, wat hij voor ons gedoen het en hoe dit voor ons nog geldend is. Johannes 1 vanaf vers 1 en ek lees uit die 2020 vertaling. In die begin was die woord, en die woord was bij God, en die woord was God. Hij was in die begin bij God. Alles het door hom ontstaan, en sonder hom het selfs nie een ding wat bestaan, ontstaan nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig vir die mense, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Hier is Johannes se getuienis van wie Christus is. Maar dan praat hy oor die man, Johannes. Hy sê, daar was een man, gestuur deur God, wie sy naam Johannes was. Hy het tot een getuienis gekom om van die lig te getuig, sodat almal deur hom kon glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig, wat elke mens vir lig was, aan die kom na die wêreld. Hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en toch het die wêreld hom nie geken nie. Hy het gekom na wat syne was, en toch het sy eie mense hom nie aanvaar nie. Maar aan almal wat hom aanvaar het, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle wat in sy naam glo. Hulle is nie uit bloed nie, ook nie uit liggaamlike drang nie, ook nie uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore. En die woord het vlees geword en onder ons kom woon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos die van die unieke seun van die Vader, vol genade en waarheid. Johannes getuig oor hom en roep uit, hy is die een van wie ek gesê het, hy wat na my kom is voor my, omdat hy die eerste was. Uit sy volheid het ons almal genade ontvang, ja, genade op genade, want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God nog ooit gesien nie, die unieke seun, self God, wat in die bors van die Vader is, hy het hom bekend gemaak. Hierdie gedeelte praat van hoe alles wat voor Christus gekom het, 'n beeld was, 'n simbool was, iets wat gewys het na Christus toe, en hoe Christus as die waarheid gekom het, die werklikheid, nie meer net die beeld nie, maar die werklikheid. Dan van vers 19 af, en dit is die getuienis van Johannes, toe die Jode, priesters en leviete uit Jerusalem na hom gestuur het om hom te vra, wie is u? Hy het verklaar, dit nie ontken nie, maar openlik verklaar, ek is nie die Christus nie. Hulle vra hom toe, wat dan? Is hy Elia? En hy sê, ek is nie. Is hy die profeet? En hy antwoord, nee. Hulle sê toe vir hom, wie is hy? Ons moet 'n antwoord verskaf aan hulle wat ons gestuur het. Wat het hy oor jouself te sê? Hy antwoord toe, ek is die stem van een wat uitroep in die woestyn, maak die pad vir die Here regeind, soos die profeet Jesaja gesê het.
Daar was ook een afgevaardigdes uit die geleerdere van die Fariseërs en hulle het hom gevra, as jy nie die Christus of die Elia of die profeet is nie, waarom doop jy dan? Johannes het hulle geantwoord, ek doop met water, maar in julle middenstin staan daar iemand vir wie julle nie ken nie. Hy is die een wat na my kom en ek is nie werd om die riempies van sy sandale los te maak nie. Dit het oorkant die Jordaan in Betanië gebeur, waar Johannes besig was om te doop. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, kyk, die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Hy is die een van wie ek gesê het, na my kom een man wat belangriker as ek is, omdat hy voor my was. Ook ek het hom nie geken nie, maar juist daarom het ek gekom en doop ek met water, sodat hy aan Israel bekend gemaak kan word. En Johannes het getuig, ek het die Gees uit die hemel sien neerdal soos 'n duif, en hy het op hom gebly. Ook ek het hom nie geken nie, maar hy wat my gestuur het om met water te doop, hy het vir my gesê, hy op wie jy die Gees sien neerdal en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. En ek het gesien en getuig, hy is die Seun van God. Ons fokus in besonders op vers 29 en vers 34. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, kyk, die Lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. En ek het gesien en getuig, hy is die Seun van God. Geliefde gemeente, ons het so in opbou na verlede Sondag toe gekom, tot laas Sondag by die punt van hervormingsdiens. En ons het in besonder geleer hoe hervorming nie ons poging tot verbondsgehoorsaamheid is nie, maar eintlik juis God se getrouheid aan sy verbond, wat ons roep tot hervorming. Ons het geleer dat ware hervorming die vrug van ware bekering is. Met ander woorde, dit is 'n opregte berou oor jou sonde en 'n doelbewuste wegbeweeg van jou sonde af en 'n terugbeweeg na die wil van die Here toe. En wat ons geleer het, is dat daar is net een manier hoe mens dit kan regkry. Dit is as God sy Heilige Gees in jou hart gee, sodat jy tot bekering en tot geloof in Jesus Christus kan kom. Dit beteken, dan besef jy wie Jesus Christus is. Jy besef wat hy vir jou gedoen het. Jy kan hom met ander woorde herken, en jy kan hom ook erken deur jou belydenis. Want het is toch juist jou geloof in hom, wat die deurslaggewende faktor is in jou redding. En toch, terwyl ons dit sê, besef ons ook, maar hierdie geloof, dit kom nie uit onsself uit nie. Ook dit kom van God af. Dit is uit sy ryke genade geskenk uit die hand van God, om deur die krag van die Heilige Gees, op grond van sy verbondsbelofte, op grond van Christus se verdienste, juis gered te kan wees. Jesus Christus is die Lam van God. Hy is die vervulling van God se verbondsbelofte, sy belofte van lewe. En al hoe ons dit werklik kan besef, al hoe ons dit werklik in ons binneste kan begryp, is as God dit aan ons openbaar. Sien u hoe dit aanhou om in 'n sirkel te draai? Hoe dit eintlik binne in mekaar in verweef is, hierdie werking van God. God drie enig aan die werk. As 'n mens vir jouself probeer om die begin en die einde daarvan te beredeneer, om dit te probeer verstaan, dan raak 'n mens eintlik so half vasgevang in jou gedagtes, want dit is ongelooflik hoe God dit meesterlik in mekaar verweef het. Hierdie tussenwerking tussen God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. En vandag leer ons in Johannes hoe die uiterlike doop, die doop wat ons as mense met water doen, 'n sigbare teken en 'n getuienis is van die ware doop. Dit is die doop waarmee Christus ons doop, die doop met die Heilige Gees. Ons kan eintlik sê, die doop is vir ons 'n sigbare saamtrekpunt van die werking van al drie die persone van God. Onafskeidbaar van mekaar in die samewerking, en toch onderskeidbaar in hulle werking. Die doop simboliseer God se belofte, die Lam se verdienste, en die Gees van God se kragtige werking in ons.
Gaan kyk maar naar Johannes' getuienis, soos ons het nou gelees het. Die Jode uit Jerusalem het een afvaardiging na hom toe gestuur. Hulle stuur leviete, hulle stuur priesters, met ander woorde fariseers uit Jerusalem uit, om hom te gaan ondervra. Hulle wil by hom weet, maar wie is jy? Wie is jy en hoekom doen jy hierdie? En is glad nie 'n onbenullige vraag nie. Plaas jouself as 'n gelowige net vir 'n oomblik in daai posisie. Hier is 'n mens besig om iets te doen, wat in jou opinie eintlik iets is wat gereserveer is vir iemand met baie hoër religieuse gesag as net 'n gewone mens. Dit moet 'n belangrike mens wees wat hierdie dinge doen. So hulle is letterlik gestuur vanaf die geloofsgemeenskap, die kerk in Jerusalem om hierdie ondervraging te gaan doen, want dit gaan vir hulle oor hulle geloof. Dit gaan vir hulle oor die beskerming van God se eer. Daarom vra hulle vir hom, wie is jy? En dan antwoord Johannes hulle nie met 'n nee antwoord of 'n maar antwoord of 'n ek is eintlik Johannes wat nou besig is om dit nee. Hy sê niks oor dit nie. Hy maak 'n openlike verklaring. Hy sê prontuit vir hulle, ek is nie die Christus nie. Nou hoekom sal hy aanneem, dit is wat hulle wil weet? Hulle het tog nie regtig hom gevra, is jy die Christus nie? Hy het dit net verklaar. En die antwoord lê vir ons baie duidelik in dit wat Johannes besig was om te doen op daardie stadium. En dan bedoel ons dit nie in die letterlike sin van die woord dat hy besig was om mense te doop nie, maar die dieper betekenis agter dit. Wat is die betekenis van die doop waarmee Johannes hierso besig was? Die doop van Johannes, kortweg opgesom, was 'n bekeringsdoop. Ons lees dit in die ander evangelies, wanneer daar staan, Johannes het gepreek, hy het verkondig, hy het vir die mense gesê, bekeer julle en laat julle doop, en God sal julle sondes vergewe. En die fisiese doop wat hy dan gedoen het, was die simboliese manier waarop iemand aangetoon het, dat hy nou die ou sondige mens achterlaat, en dat hy die lewe van 'n nuwe mens opneem. Dat hy nou die lewe wil opneem van iemand wat tot bekering gekom het, iemand wat hervorming laat gebeur, sodat hy 'n lewe van gehoorsaamheid aan God kan leef. Dit is nie die doop wat ons vandag bedien nie. Maar voor ons daarby kom, is dit eers belangrik om te verstaan, hoe het die Jode wat daar was, hierdie doop van Johannes beskou. Ek dink in vele self in terme van iets wat ons nou al baie oor gepraat het die laaste paar sondae. Iets wat vir 'n getroue Jood van kardinale belang is. Die verbond. Ons het nog 'n laasweek daarby stilgestaan. Die teken van die verbond wat God aan Abraham gegee het, was die besnydenis gewees. Nou was dit in daardie tyd die gebruik gewees dat sê nou iemand wat nie van Joodse herkoms was nie, met ander woorde van 'n ander nasie, van 'n ander ras, sê nou so 'n persoon wou kom aansluit het by die volk van God, dan moes hy die teken van die verbond ontvang het. Hy moes die teken neem en hy moes ook die Sabbat onderhou en hy moes ook kosher onderhou. Dit is die reinheidswette, die kos wat geëet mag word en nie geëet mag word nie. En so 'n persoon wat hom dan aansluit by die volk van God, word 'n proseliet genoem. Dis net 'n woord om aan te dui, dis nie 'n Jood van geboorte nie, maar nou in alle ander aspekte deel van die verbondsvolk van God. En soos wat ons nou weet, ook in ons tyd en in ons konteks, vorm daar maar oor die verloop van tyd en van jare sekere tradisies in kerke wat dan onderhou word. En later van jare het dit so ook in die Joodse kerk ontwikkel, hierdie tradisie ontwikkel, dat daar ook 'n proseliete doop plaasgevind het. Met ander woorde, so 'n persoon, 'n proseliet, wat nou aangesluit het by die volk van God, hy ontvang die teken van die verbond, maar dan word daar ook 'n proseliete doop gedoen, as 'n simboliese manier om aan te dui, dat hierdie persoon het nou die heidense lewe agtergelaat, en hy die nuwe lewe in die verbondsvolk van God opgeneem. Dit is nie tipies noodwendig iets wat baie gereeld gebeur het nie, want dit is maar streng voorwaardes gewees vir iemand om op te neem. Maar nou draai dit so hier uit, waar Johannes besig is om te doop, dat hy besonders baie mense doop. So hierdie afvaardiging wat nou kom, moes sekerlik besef het, maar hier is iets besig om te gebeur. Johannes is besig om baie mense te doop. Hy moet dalk 'n belangrike man wees in iemand se oë. Dalk is dit in hulle oë die Messias wat beloof is. Dalk is dit die profeet Elia, want Elia het nie gesterf nie, onthou die Here het hom kom haal, hy het hom lewendig geneem,
So daar is die verwachting dat Elia weer gaan kom. Dalk is dit die profeet, die een waarna Moses verwijs het om te sê, maar uit julle geleedere sal daar een groot profeet opstaan. Maar dan verklaar Johannes openlik, ek is nie die Christus nie. Selfs nog voordat hulle hom vra of hy die Christus is. So type antwoord moet hulle laat besef, maar hierdie is 'n profeet. Want hy antwoord ons op iets wat ons nog nie eens gevra het nie. En daarom wil hulle by hom weet, maar as jy nie die profeet is nie, as jy nie Elia is nie, as jy nie die Messias is nie, wie is jy dan? En dan antwoord hy hulle uiteindelik. Hy sê vir hulle, ek is die stem van een wat uitroep in die woestyn, maak die pad van die Here reguit, soos die profeet Jesaja gesê het. Toch, een oud-testamentiese profesie, maar nie die een wat hulle verwag het nie. En dan kom die groot vraag, maar hoekom doop u? As jy nou nie een van hierdie drie persone is nie, wat is die rede en die doel van jou doop? En dan antwoord hy hulle, hy verduidelik vir hulle, maar so bietjie op 'n dubbelsinnige manier, want hulle begryp het nie. Hy sê vir hulle dat hy wel doop met water, maar dat daar iemand tussen hulle is, wie hulle nie ken nie, en hy wie Johannes is, is nie eers waardig genoeg om die riempies van sy skoene te mag losmaak nie. Met ander woorde wat Johannes hier vir hulle sê is, hy is hier, hy is die woord, hy het julle gemaak, hy is nog altyd tussen julle gewees, maar julle verstaan nie die doel van die doop nie, want julle ken hom nie. En hy is so hoog verhewe bo my, dat ek nie eens waardig is om die eenvoudigste van vuilwerkies vir hom te doen. Johannes eien vir homself geen status of aansien toe nie. Hy het slegs een taak van belang. Hy is 'n herald. Dit beteken, hy is 'n aankondiger, 'n verkondiger, iemand wat moet getuig. Hy is die stem wat uitroep in die woestyn, maak die pad vir die Here reguit. En die volgende dag sien hy dan vir Jesus aankom daar na hulle toe, en dan doen hy presies dit wat hy veronderstel is om te doen. Hy sê, kyk, die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Dit was die doel van sy doop. Die doel van Johannes se doop, om te getuig van die lam van God. Johannes was gestuur om Jesus aan die wêreld te verkondig. Hy was gestuur om Jesus as het ware aan te kondig, om vir hulle te sê, hy is hier, om hom bekend te maak. Hierdie frase wat sê, maak die pad vir die Here reguit, is 'n typiese manier hoe 'n koning aangekondig sou gewees het. Selfs dikwels nog onder trompet geklank. 'N baie duidelike manier om te sê, die koning is hier. Maak gereed om jou koning te ontmoet. So besef net, wat sê Johannes alles vir hulle in hierdie een eenvoudige sin? Kyk, die lam van God. En hy praat van die lam van God, want dit verwys juist terug na hulle eie wortels, na hulle eie herkoms. Ons het dit nou gelees, saam met die wet, uit 1 Petrus, en in Openbaring 7. Maar herinner julle self ook aan die preek van laasweek, in die hervorming wat koning Josia so ywerig gedoen het. Die eerste ding wat hy gedoen het, nadat die hervorming klaar was, is hy het vir hulle gesê, nou moet julle die Pasga weer vier. Die Pasga, dit is die paasmaaltyd wat gevier moet word. Dit is die gebruik wat God deur Moses in Egipte al ingestel het, waarin hulle 'n lam moes offer, 'n lam sonder gebrek, sonder enige tekortkominge, sodat hulle deur die bloed se lam gered mag word. Dit het heengewys na die perfekte, die volmaakte lam, in wie se bloed die hele wêreld gered sal word. Die simbool was die lam. Die werklikheid is Christus. En Johannes sê, kyk, hier is die lam. Die werklikheid is nou hier. Hierdie is nie net 'n aankondiging wat Johannes maak vir die mense wat daar rond staan nie. Hierdie is 'n kosmiese aankondiging, want dit oorvang die hele wêreld. Hy sê, hy sal die sonde van die wêreld wegneem. Wat 'n enorme aankondiging is dit. Dit raak die ganse skepping. Daardie incident in die tuin van Eden, die sonde, wat die perfekte verhouding wat God met sy skepping gehad het, gebreek het, sal deur die lam van God skoongevee word, verwyder word, want die perfekte offer
is hier. Dit is die vervulling van Godse verbondsbelofte en hy gebruik Johannes as doper om met woord en daad te getuig daarvan. Johannes getuig, ook ek het hom nie geken nie, maar hy wat my gestuur het om met water te doop, hy het vir my gesê, hy op wie jy die gees sien neerdal en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Met ander woorde, God het duidelik aan Johannes geopenbaar met die krag van sy Heilige Gees, dat die krag van die Gees permanent in Christus is en sal wees, en dat Christus ons, sy gelowiges, sal doop met die Heilige Gees. Christus het uiteindelik sy Heilige Gees vir ons gestuur, sodat ons hom kan ken. God het sy Heilige Gees ook na Christus toe gestuur om permanent by hom te wees, sodat hy geopenbaar kan word aan iemand soos Johannes, en Johannes uiteindelik gestuur om hom te openbaar aan die mense. Daarom sê Johannes ook duidelik vir die Fariseërs, ek doop met water, maar dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Dit wat ek doen is maar simbolies, maar wat hy doen is werklikheid. Die waterdoop is een getuienis en erkenning van wie Christus is. Dit is een getuienis van wat Christus vir die wereld doen. Hy neem die sonde van die wereld weg en hy doen het op 'n tweeledige manier. As lam van God het hy die volmaakte offer aan die kruis gebring. Dit is sy verdienste vir ons. Hy het die straf vir die sonde gedra, die volmaakte offer gebring, sodat hy deur die krag van sy gees ons ook sy verdienste deelagtig kan maak. Sodat sy gees hom in ons bekend kan maak. Luister hoe dit bly inskakel by mekaar. Soos wat Johannes gestuur was, om Christus se versoeningswerk aan die wereld bekend te maak, was Christus gestuur, om God aan die wereld bekend te maak, en was sy Heilige Gees gestuur, om hom aan ons bekend te maak. Sonder die Heilige Gees, kan ons nie vir Christus herken of erken nie. Sonder Christus se verdienste kan ons nie eers die Heilige Gees ontvang nie. Sonder God se verbondstrou sou Christus se verdienste nooit eers vir ons getel het nie. Sien u hoe dit in mekaar verweef is? Sien u die wisselwerking van God drie-enig, aktief besig, diep in mekaar verweef, onafskeidbaar van mekaar, maar toch onderskeidbaar in die manier hoe elke persoon van God werk. Johannes was gestuur om oor Christus te getuig. Hy doop met water, tot bekering. Dit is uiterlike gebaar, dit is simbolies. Christus was gestuur om God te openbaar. Hy doop met die Heilige Gees, tot bekering, maar met 'n innerlike werking. Nie meer simbolies nie, maar 'n werklikheid. En die Heilige Gees was gestuur om Christus in ons te openbaar, ook tot bekering. Nie net uiterlik nie, nie net innerlik nie, maar 'n geheel bekering, sodat ons nou werklik kan lewe as nuwe mense, soos wat hy ons gemaak het. Onthou u, toe ons vroeër in die prediking gesê het, dat hierdie fisiese doop wat Johannes gedoen het, die waterdoop, 'n simboliese manier was, 'n manier om te sê, ek los die ou lewe agter, ek neem die nuwe lewe op, nou gaan ek lewe as 'n persoon wat tot bekering gekom het, volgens die wil van God. Amper so asof dit vir 'n mens moontlik is om dit op jou eie te kan doen. Dit was 'n bekeringsdoop gewees binne die konteks van Johannes se prediking. Christus se verdienste vir ons was op daardie tydstip nog nie voltrek nie, maar dit was nog gehul in die belofte daarvan. Maar die doop wat ons nou doop met water, dit is nie 'n bekeringsdoop nie. Dit is 'n simboliese en 'n uiterlike gebaar, 'n teken en 'n seël van die werklikheid, van Christus se verdienste vir ons, sy verdienste wat nou 'n werklikheid is vir elkeen wat sal glo. Dit is gegrond op God se verbondstrou, nie op ons verdienste nie. Daarom dat daar in hierdie skrifgedeelte, in Johannes 1, so groot klem val op getuig. Johannes het getuig. Dit gaan oor die getuienis van Christus. Jy weet, daar is deesdae 'n baie populêre standpunt in baie kerkbewegings, waar hulle sê, as iemand tot bekering gekom het, dan moet hy homself nou laat doop,
zodat hij de Heilige Geest van God kan ontvangen. Een zogenaamde bekeringsdoop. Mensen, daar is net een doop. Die doop wat ons als mensen met water doen, is niet een of ander magische daad, een of ander magische instrument waardoor een mens kan toezien dat de andere mens die Heilige Geest van God ontvangen gereed kan worden. Dit is eenvoudig niet waar. Nie. Geen mens kan tot geloof en bekering komen zonder die werk van die Heilige Geest in hom nie. Daar is net een ware doop. En dit is die doop waarmee Christus ons met die Heilige Geest doop. Die doop wat ons met water doen. Dit is ons gehoorzame en dankbare antwoord op Godse verbonds trouwe liefde. Ons doop ons kinders, want ons besef Godse liefde geldt vir hulle ook. Dit is wat God doen, niet wat ons doen. Daarom wanneer ons een volwassen persoon doop, wat nog nooit voorheen in sy leven gedoop was nie, wat nou tot bekering gekom het en belijdenis van zijn geloof aflee, doop ons om als een dankbare antwoord op Godse getrouwe liefde. Ons gebruik die waterdoop wat Christus ons beveel het, want dit is die teken van die nieuwe verbond. Dit is die getuienis, dit is die uiterlijke gebaar, die symboliek wat hij zelf voor ons gegeet om te doen. Zelfs Johannes die Doper sê, alhoewel hij geweet dat die Messias gaan kom, het hy totdat God het aan hom geopenbaar het self nie geweet wie dit is nie. Eerst nadat God het aan hom geopenbaar het, het hy geweet wie Christus is. En dan sê Johannes, ek het gesien en ek getuig, hy is die Seun van God. Daarom, of dit een volwassen persoon is wat ons doop, wat nog nooit gedoop was nie, en of dit een kindje is wat ons doop, wat nog nooit gedoop was nie, die doop bly een getuienis wat wys na Christus toe. Christus' verdienste vir ons. Een getuienis wat sê, kyk, die lam van God, wat die sonde van die wereld wegneem, soos wat hierdie water symbolisch die veilig goed van die lichaam kan afwas, was sy bloed al my sondes af. Christus self het gesê, gaan uit, maak mense my disciples, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, want dit is een getuienis. In die doop sien ons hoe God drie-enig actief werkzaam is. Die Vader se verbondstrouwe liefde, die Seun se verbondsvervulling, die Gees wat ons deel maak van die verbondsvolk van God. Amen. Geliefdes, ons gaan nou oorgaan na die bediening van die doop. En ek kan, eerstens vir ons die doopsformulier lees, en dan sal ek vir Samuel en vir Lizette, ek moet eintlik net sê Zettie, want dit is mos ook jou naam moet onthou, dan gaan ek vir julle geleentheid gee om voorin te kom, en dan kan julle met julle kinders saamkom, julle kan allemaal hier voorkom staan, heel gemakkelijk. Die hoofsaak van die leer van die heilige doop word in hierdie drie punte saamgevat. Ten eerste, ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore en is daarom onder die toren van God, zodat ons nie in die rijk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. Dit word aan ons geleer deur die indompeling en in die besprenkeling met die water, waardoor die onreinheid van ons siele vir ons aangewys word, zodat ons vermaan word om een afkeer van onszelf te hê, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en saligheid buiten onszelf te soek. Ten tweede, die heilige doop betuig en verseel aan ons die afwassing van die sondes deur Jesus Christus. Daarom word ons gedoop in die naam van God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees, want as ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseel die Vader aan ons, dat hy 'n ewige genadeverbond met ons oprig, ons tot sy kinders en erfgename aanneem, en ons daarom met alle goeie dade wil versorg en alle kwaad van ons wil afweer of tot ons bes wil beskik. En, as ons in die naam van die Seun gedoop word, verseel die Seun aan ons dat hy ons in sy bloed so van al ons sondes was, waarmee hy ons in sy dood en opstanding inlyf, dat ons van ons sondes bevry en voor God regverdig gereken word.
Net so ook, as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament, dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig, deur tot ons eiendom te maak wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van ons sondes en die dagelikse vernieuwing van ons lewe, totdat ons uiteindelik onder die gemeente van die uitverkorenes en die ewige lewe vlekkeloos gestel sal word. Dit wys nou na wat ons gelees het in Openbaring 7, daai helder kleredrag wat hulle aangehad het, skoon gewas. En dan ten derde, omdat alle verbonde uit twee dele bestaan, daarom word ons ook weer deur die doop vermaan en verplig tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Ons moet namelijk hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrou en lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons kragte. Ons moet van die wêreld afsien, ons ou natuur doodmaak en 'n godsvrugtige lewe lei. En as ons soms uit swakheid en sonde val, moet ons nie aan die genade van God twyfel of in die sondes bly lê nie. Die doop is immers 'n seël en ontwyfelbare getuienis dat ons 'n ewige verbond met God het. En hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word nie, aangesien hulle sonder dat hulle dit weet, aan die verdoemenis in Adam deel het en ook sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. So spreek God ook tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en daarom ook tot ons en ons kinders en sê: Ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou en hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Dit betuig Petrus ook met die woorde: Want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom toe sal roep. Daarom het God vroeër beveel dat hulle besny moet word, wat 'n seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof was. So het Christus hulle ook omhels, die hande opgelê en geseën. En omdat die doop nou in die plek van die besnydenis gekom het, daarom moet die kinders as erfgename van die ryk van God en van sy verbond gedoop word. En die ouers is verplig om hulle kinders terwyl hulle opgroei hieromtrent breedvoeriger te onderrig. En u, geliefde gemeente, ontvang vir Anai as deel van die verbondsvolk van God en die liggaam van Christus. Wees lief vir haar, bid vir haar en wees vir haar 'n voorbeeld van 'n lewe in Christus. Om hierdie heilige instelling van God tot sy eer, tot ons troos en tot opbouing van die gemeente uit te voer, laat ons daarom sy heilige naam aanroep. Kom ons bid saam. O almagtige ewige God, U het volgens U streng oordeel die ongelowige en onboedvaardige wêreld met die sonvloed gestraf en die gelowige Noag met sy gesin, 8 mense, deur die groot barmhartigheid gered en bewaar. U het die verharde farao met al sy manne in die Rooi See verdrink en U volk Israel op droë grond daardeur gelei, waardeur die doop afgebeeld is. Ons bid U, kragtens U grondelose barmhartigheid, dat U hierdie kind van U genadiglik wil aansien en deur U Heilige Gees in U Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom in sy dood begrawe mag word en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Laat sy, terwyl sy hom daaglik navolg, haar kruis blymoedig dra en hom aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat sy hierdie lewe wat tog niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, deur U getroos mag verlaat en op die laaste dag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus, U Seun, mag verskyn. Dit bid ons deur hom, ons Here Jesus Christus, U Seun, wat saam met U en die Heilige Gees een God, ewig leef en regeer tot in ewigheid. Amen. Samuel, julle kan nou vir ons nader kom.
Geliefdes in die Here Christus, u het gehoor dat die doop een instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. Daarom moet ons dit vir hierdie doel en nie uit gewoonte of bygeloofigheid gebruik nie. Dat dit openbaar kan word dat dit die gesindheid is, moet u van u kant af op hierdie vraag opreg antwoord. Ten eerste, hoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore en daarom aan allerhande ellende, ja, aan die verdoemenis selfs onderworpe is, bly u nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop hoort te wees. En ten tweede, bely u dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament, wat in die artikels van die Christelike loof vervat is en in die Christelike kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. Wat is hier op julle antwoord? Wonderlik. Anay Diedriks, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam en nadat ons saam gebid het, sal ons hulle ook die seënbede toesing. Almagtige, barmhartige God en Vader, ons dank en loof u dat ons en die kinders deur die bloed van die geliefde Seun Jesus Christus al ons sondes vergewe en ons deur die Heilige Gees tot lidmate van u eniggebore Seun en daardeur tot u kinders aangeneem het en dit aan ons met die Heilige Doop beseël en bekragtig. Ons bid u ook deur hom, u geliefde Seun, dat u hierdie kind altyd met die Heilige Gees wil regeer sodat hy christelik en godvrugtig opgevoed mag word en in die Here Jesus Christus mag groei en toeneem. Sodat sy die vaderlike goedheid en barmhartigheid wat u aan haar en ons almal bewys het, kan bely en in alle opregtheid onder ons enige leraar, koning en hoëpriester Jesus Christus kan lewe en moedig teen die sonde en die duiwel en sy hele ryk kan stry en oorwin om u en die Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enige ware God, ewig te loof en te prys. Amen. Kom ons staan, dan sing ons hulle die seënbede toe. Psalm 134 vers 4. Kom ons bid weer saam. Here ons almagtige God, hoe trou is u nie, dat u van u kant af van ewigheid af al u verbond gestand doen, dat u u hand so gereeld na ons uitsteek en ons terugtrek nader na u toe. Daarvoor, Vader, kan ons u net loof en prys. Ons kan net ons dankgebede en ons dankliedere na u toe bring, want u goedheid is onmeetbaar groot. Die liefde wat u aan ons bewys het deur die enigste seun te stuur om die sonde van hierdie wêreld weg te neem, is onbegryplik vir ons. Dankie Here vir u goedheid en u liefde. En Vader, daarom bid ons ook dat u ons deur u Gees so sal versterk dat ons die pad van geregtigheid kan stap. Dat ons in hierdie lewe kan lewe soos wat u wil hê ons moet lewe en dat ons kan sterk bly. Dat ons nie sal soog voor die aanslag van die bose nie, maar dat ons in alles u sal opsoek en u naam sal groot maak. U is ons sterkte en ons krag. Daarom kom alle ere tot u. Daarom vra ons ook Vader, dink tog aan die wat deur moeilike tye gaan.
die wat sukkel met ziekte, die wat moeilijke omstandighede het. Here, soos wat u ons elkeen ken, gee daar uitkomst wat so nodig is, want het is toch maar net by u, waar ons het kan vra en het kan kry. En ja, Here, dan, wanneer het met ons beter gaan, laat ons u ook loof en prijs. Laat ons u naam groot maak en al die eer bring wat u toekom, want u is God, ons Skepper God. Alles is uit u, alles word deur u onderhou en alles keer terug na u toe, en daarvoor loof ons u. Dit doen ons Vader, in die naam van ons Here Jesus Christus, ons Koning en ons Verlosser, u Lam. Amen. Geliefdes, daar is dan geleentheid vir u nou om die liefdegawes af te dra, en nadat ons dit gegee het, sal ons antwoord deur saam te sing uit lied 290. Ons sing daarvan al vier die verse. Terwijl ons staan die woorde van lied 290, al vier die verse, en dan bly staan ons wanneer die Here ons seën.
Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Om net so 'n oomblikie geduldig te wag, want daar's 'n paar belangrike afkondigings om vanmôre te hanteer. Eerstens net weer baie welkom aan die almal wat vanmôre hier is, ook in besonder aan die kuiergaste wat hier so is en die familie saam met die Diedriks gesin, baie hartlik welkom, ook almal wat saam met ons ingeskakel het vir hierdie erediens. Ons gebed is dat dit vir almal tot voedsel vir die siel en die gees ook mag wees, om saam as gemeenskap van gelowiges die woord van die Here te kom hoor. Dan ons kollektes vanmôre word verdeel tussen die diakonie en Topia, en dan sê ons ook baie welkom met attestate wat by ons aansluit, Gerrit en Annelie Etzebeth en hulle twee dogters Luanay en Marley, wat met attestate van die Gereformeerde Kerk Centurion by ons aansluit. En dan groet ons ook met attestate vir Marius en Jolanda Jacobs, met Wian, Janus en Lise, wat na die Gereformeerde Kerk Midrand vertrek, en ook vir Henk en Erika van der Mesht, met Joan en Lucas, wat na die Gereformeerde Kerk Centurion vertrek. En dan groet ons ook met bewys van lidmaatskap vir Patricia Willemse, wat na die NG gemeente Kerk Sonder Mure vertrek. En ons sê ook baie geluk aan almal wat hierdie week verjaar, en ons bid die Here se seën oor julle nuwe lewensjaar toe, en ons sê ook 'n spesiale gelukwensing aan Tannie Susan Du Plessis, wat eerskomende Dinsdag haar 83ste verjaarsdag sal vier, en Tannie Heila Erasmus, wat Donderdag haar 85ste verjaarsdag sal vier. Ek dink ons kan vir hulle ook 'n hande klap gee vir 'n goeie ouderdom. En dan weer eens baie geluk Samuel en Zet met die doop van Anay, en die blomme wat hier voor is, is julle blomme, hoor. Julle moet hulle na die tyd kom haal. Dan sê ons baie sterkte aan almal wat nog deur enige beproewings gaan, hoe dit ook al mag wees. Ons bid werklik dat die Here vir julle sal uitkoms gee, beterskap waar beterskap nodig is, maar ons is ook dankbaar saam met almal met wie dit ook al beter gaan, wat deur moeilike tye gegaan het en kan getuig hoe die Here hulle daardeur gedra het. Ons sê in besonder sterkte aan die Boekoi en die Du Plessis families met die troostdienste wat hierdie week onderskeidelik vir oom Anton en vir oom Pieter sal wees. Dit is ook môre wat die begrafnisse is. Dan dink ons ook besonder aan Kobie en Wynand en Alta. Ek het gehoor julle sal ook vanmôre hier wees. Ek het nou nog nie vir julle ontmoet nie. Goeiemôre. Julle is ook baie welkom hier so by ons. Dan sê ons ook baie sterkte aan Alex en Irene Letter, met Irene wie se broer die afgelope week oorlede is, en ook Alex wie se swaar verlede naweek oorlede is. Ons bid julle ook die troos van die Here toe, dat hy julle hierdeur kan dra en vir julle ook die gemoedsrus kan gee om te weet dat hy aan die einde van die dag almal se lewens so in sy hande vashou. Dan vergaderings hierdie week, die Finspan vergader Woensdag om 6:30 en die bestuursforum ook Woensdag om 7:00 hier by die kerk. En dan herinner ons u aan die kerssangdiens wat ons volgende Sondag aan 6:00 gaan hê. Kom neem gerus deel en kom vier saam fees om die Here se naam groot te maak, besonder in hierdie tyd van die jaar waar die wêreld soms so dikwels die boodskap van Kers weer skeef trek, is dit juist die tyd van die jaar waar ons as gelowiges as getuies moet lewe van die wonderlike geskenk wat God vir ons gegee het in Jesus Christus. Dis dan volgende Sondag aan 6:00 hier by ons kerkgebou. En dan die katekisasie van graad R tot 9 direk hier na die erediens, en die belydenisklas ook vanmiddag om 5:00 hier so by die kerk. En ons herinner al die jongklomp aan die katekisasie afsluiting wat ons gaan hê die 12de November hier so by die kerk. Oom Rudy gaan vanmôre by julle by die klasse verbykom, en gee julle net sy name vir hom om te sê dat ons julle getalle het en deeglik kan beplan dat ons 'n groot sukses van ons katekisasie afsluiting kan maak. En so op dieselfde noot wil ek hierdie ouers moet weet dat ons beplan groot dinge vir die jeug volgende jaar.
Ons gaan baie besliste acties vir hulle hê en ons gaan een wonderlijke tyd hê. Nie net vir kuier nie, ook met die leer, die katekisasie onderrig wat ons gaan gee. Ons gaan werklik fokus daarom op die woord weer by ons kinders te bring en het sterk in hulle te wortel. Maar ons gaan ook vir ons kinders een goeie tyd gee om te kan deelneem in die gemeenskap van gelowiges op hulle ouderdom by die kerk. En daar is een groot actie wat beplan word vir volgende jaar met dit. Bybelstudie hierdie week wat voorlê, die goue jare, soos gewoonlik dinsdag om 9:30, Biblia Bybelstudie groep 9:00 woensdag, ook hier by die kerk. En daar is nog 'n kalender by die deure hierdie kant beskikbaar, vandag is die laaste dag, as die wyke dalk spesifieke beplanning het om ons dit dan neer te skryf, ons wil die kalenderse beplanning finaliseer, sodat ons dit kan deurgee om gedruk te word, en ook vir julle vroegtydig nog hierdie jaar te kan uitgee, dat ons allemaal kan sien wat die beplanning vir volgende jaar is. En dan sê ons vir Soli Deo Gloria, baie dankie en baie geluk met julle wijkse vetkoek verkope. Dit was 'n baie suksesvolle geleentheid gewees met goeie samesyn en ook voordelig tot die kerk in daardie opsig. Baie dankie vir julle moed en baie dankie vir allemaal wat deelgeneem het daaraan. En dan laat weet ons julle ook net dat ons koster Rokko is hierdie week op verlof. So as dit nodig is om enige reëlings te tref om by die geboue in te kom, reël maar met enige van die sleutelhouers of met die kerkkantoor, dat ons vir julle kan oopsluit soos wat dit nodig is. En ons herinner julle aan die karwag, Kumu, wat die karre vir ons buite oppas, daar is bussies by die deure waar julle vir my 'n voetjie kan gee, en ons sal na die tyd 'n lekker koppie koffie en tee drink, maar dan wil ek net vir julle 'n bietjie inligting gee oor ons blokindeling, wat ons gedoen het. Ek weet nie of ons ietsie op die bord, daar sal ons die pret loop, op die bord. Soos jy dalk mag bewus wees, het ons op die 23ste Oktober, die saterdagmôre hier by die kerkgebou by mekaar gekom. Dit is die ouderlinge en die diakens en die wijksverteenwoordigers en almal wat graag wou kom deelneem het. En ons het vir onsself 'n praktiese struktuur, kan ek maar sê, uitgedink en in plek gesit om ons bediening te probeer effektiewer kry. Nou dit gaan daaroor dat ons het heel wat wyke wat vakant is. Met ander woorde, daar is nie 'n ouderling of 'n diaken in die wyk nie. En dan gebeur het dikwels dat ons die op hoogte is van hoe gaan dit met almal nie. Kom ek sê nou maar die werkslas is hoog, byvoorbeeld vir een individu om by almal uit te kom. So nou het ons 'n struktuur ingedeel en die gemeente se wyke in 4 blokke verdeel, sodat daar in elke blok minstens 3 tot 4 ouderlinge is en genoeg diakens is en dan onderling van onsself praktiese reëlings kan tref sodat ons by almal kan uitkom. En dan binnen die blokke sal almal wat saamwerk daar dan reëlings tref van herindelings tussen wyke of om dalk mense te skuif of praktiese reëlings van huisbesoeke, voornagmaal, deurentyd. En daarmee saam dan ook die oproep vir almal in die gemeente om te weet dat jy hoef nie dat wenige ouderling of 'n diaken te wees om so 'n rol in die gemeente te hê nie. Almal van ons het 'n rol in die gemeente. So as jy in jou wyk dalk voel jy het die gawe om net met iemand 'n koppie koffie te kan deel of 'n oproep te maak om te hoor hoe gaan dit, dan sê hulle vir ons, want jy ken dalk 2 of 3 gesinne in 'n wyk wat vakant is en is baie maklik om net te laat weet, maar hoorie, dit gaan goed met ons, of weet jy, iemand hier draai kom maak asseblief, hier is iemand wat regtig hulp nodig het. En so kan ons die kommunikasie deur hierdie struktuur in die gemeente net mooi aan die gang kry. En dit is vir ons in die meelewing gesit en ook so 'n grafiek wat dit uiteensit en daar's vir elke blok ook 'n kommunikasiepersoon. So as jy meer inligting hieroor wil hê of dalk binne in jou blok wil kommunikeer, kan jy vir die persoon wat sy naam daar op die lys is 'n boodskap stuur. Daar sal ook 'n WhatsApp groep gemaak word waar op almal op die blok is, net ter wille van kommunikasie om dit maklik te maak. En as jy dan enige vrae daaroor het, jy kan vir my vra, jy kan jou ouderling of jou diaken of wijkverteenwoordiger vra of hierdie kommunikasiepersone. Is daar dalk iemand wat nou 'n vraag het daaroor? Is dit gemaklik? Het is dan nog enige ander afkondigings dalk nog, wat ons nie aangeraak het nie? Daar agter sien ek. Die katekisasie gaan nou gewoon aangaan met hulle klasse, maar Tannie Masha vra dat die sanggroepie net gou hier voor by mekaar kom. Natuurlik die kinders wat nou nie kan nie, as julle in katekisasie het, sal ons verstaan, maar Tannie Masha wil net met julle ook reëlings tref. Dankie, kom ons gaan drink lekker koffie en tee.